Welkom. Jy luister na Kort en Krachtig met Fanny Meiburg. Kom ons word krachtig deur die woord. Goeiemôre. Ons praat mos hierdie week uit Psalm 139. Ek noem sommer hierdie reeks gedagtes uit Psalm 139. Gister het ons gekyk na God sien. Vandag wil ek met jou gesels oor God sit in my geselskap. En jy sal vind soos wat ons deur Psalm 139 gaan, het die vertalers, die verklaarders gesê rondom Psalm 139, hulle het gesê, Psalm 139 is one of the most excellent psalms of David, en jy sal sien as jy dit hierom lees, hoekom sê hulle so. Ons skrif kom vanmôre uit Psalm 139 vers 2 tot 6. Hy skryf en hy sê, U ken my sit en my opstaan, U verstaan van ver my gedagte, U deurvors my gaan en my lê, en U is met al my wee goed bekend, want daar is nog geen woord op my tong nie, of U, Here, U ken dit geheel en al, U sluit my in van agter en van voor, en U lê U hand op my. Om dit te begryp is te wonderbaar vir my, te hoog, ek kan daar by nie kom nie. Hierdie psalm werk spesifiek en praat spesifiek rondom God se alwetendheid, God ken, God sien, God verstaan, God is daar, God is hier, God is oral, God is in die toekoms, God is deel van ons verlede, hy verstaan ons verlede, God verstaan waar ons nou is en hoekom ons is, waar ons is, daarom kan ons God vertrou. Nou as Psalm 139 sê dat God ken my sit en my opstaan, hy verstaan van ver my gedagte, hy ken my gaan lê, waarvan praat hy? Kom ons kyk 'n bietjie na die gedagte agter sit. Waar sit ons? Ons sit om kombuistafels, ons sit in gesels en kuierkringe, ons sit as toeskouers by wedstryde, ons sit agter lessenare, ons sit in raadsale, ons sit in kamers. Jy weet, om te sit is eintlik passief, maar toch is dit 'n aktiwiteit. Dit is die plek waar ons tonge, ons harte, ons denke, ons ore en ons oë werk. Dit is passief. Die gedagte van sit is passief, maar toch is dit aktief. Om te sit is 'n belangrike aktiwiteit. Ons sit vir beplanning. Kom ons dink 'n bietjie. Ons sit vir beplanning. Ons sit om te begroot. Ons sit in vergaderings. Ons vergader. Ons sit om gedagtes uit te ruil. Ons sit vir beraadslaging. Ons sit vir transaksies. Ons sit vir tegnieke, tydlyne, voorbereiding, nabetragting. Ons sit om te leer, om te studeer. Ons sit om oplossings te soek. Maar ons sit ook om ons liggame te voed, nee. Ons sit gesellig. Ons lag en ons kuier. Ons het hartsake hoekom ons om tafels en by mekaar sit. Ons sit baie keer in trane. Maar toch is dit ook een manier van rus, ontspan, om te ontlaai, om leeg te maak en weer te herlaai en vol te maak. Maar dit is ook die posisie van waar konings regeer, nê? Enige sittende posisie betrek en aktiveer ons denke, ons gedagte wêreld. Nou David sê, hy sê in alles is God, om elke tafel, by jou lessenaar, in die raadsaal, in elke geselligheid en leunstoel waar jy net sit en herlaai. God is die onsigbare gas. God is die toehoorder van elke gesprek. God is die ongenooide gas. God is die fluistering in die oor. David sê, die Here ken my sit. In alles, in elke gesprek, agter elke lesenaar, rondom elke kostafel, by elke rusbank, in alles is God daar. In alles hoor God. Oral, in elke gesprek, in elke raadsaal, gee God inspraak, wysheid. God vernuwe ons krag. God bou, herstel familie en vriendskapsbande. Maar wie wat sê Paulus? Paulus sê, daar is nog een ander plek waar ons sit as Godse kinders. Efesiërs 2 vers 6. Jy kan nou die vorige vers en die verse daarna kan jy gelees, maar spesifiek Efesiërs 2 vers 6. Hy het ons saam opgewek. God het ons saam
met Christus opgewek uit die geestelike dood en saam laat sit in die hemele in Christus Jesus. Waar sit Jesus? Jesus sit aan die regterhand van God die Vader op die troon. Betekende, ons sit saam met God se opgestane Seun Jesus Christus in die geestesrealm van waar hy sy autoriteit aan ons delegeer oor bose magte en kragte wat hier op aarde funksioneer en intimideer en ons beïnvloed. Moet nooit vergeet, kind van God, dat jy in elke situasie waar jy sit, saam met Jesus Christus sit. Wat beteken Jesus Christus, wat alles verstaan en sien en weet? Wat beteken Jesus Christus is jou raadgever, jou regter, jou vriend en jou geneesheer? En meer as dit, dat jy hier op aarde met die gesag wat Jesus Christus tot jou gedelegeer het, op elke stoel sit, achter elke lesenaar, in elke raadsel, om elke eettafel, in elke krisis, elke besluit wat jy moet neem, dat jy met autoriteit en gesag sit, wat Jesus Christus tot jou gedelegeer het. Waar jy sit, is God nie net saam met jou nie, maar jy regeer oor die werke van die bose wat in geselskappe op stoele plaasvind en wat het wil ontwrig. En vanuit ons sittende posisie, sê David, staan ons op. Ek ken my sit en ek ken my staan, want uit 'n sittende posisie dan staan ons op en ons gaan handel volgens die rede hoekom ons gaan sit het. Nou gaan ons uitvoer wat ons beplan het. Nou kan ons werk, want ons het nuwe krag en is vernuwe. Nou kan ons gelukkig wees, want ons familie en vriendskapsbande is opgebou en is herstel. Nou kan ons regeer as Gods geafgevaardigdes met gesag. Maar die sit is van uiterste belang, want ons moet handel en optree vanuit en voorafgegaan deur hierdie sittende posisie. En nooit opstaan uit die gesag wat aan ons in die geestesrealm gegee is en van waar ons dit moet handhaaf nie. Met ander woorde, ons sal uit die sittende posisie sal ons opstaan en handel, maar toch, sê Efesiërs 2 vers 6, moet ons nooit uit die posisie van sit in gesag opstaan nie. Ons moet in gesag bly in die geestesrealm. En nou sê hy, nou dat ek gesit en gehandel het, nou gaan ek rus. Hy sê, jy deurvors my gaan en my lê. Nou dat ek gesit en gehandel het, nou gaan ek rus. Weet wat beteken dit? Ek gaan nou afsluit. Ek gaan alles oorgee en oorlaat aan die een wat inspraak gegee het toe ek gaan sit het en wat my die krag gegee het vir die uitvoering daarvan. Dit wat ek nou uitgevoer het, dit wat ek gespreek het, dit alles gee ek nou oor aan God wat alles volbring. Dit is mooi wat Paulus sê, hy sê, ons saai, ons plant en ons maak nat, maar God is die een wat laat groei. Want nou dat ek gaan rus, nou rus ek in die wete, ek het alles in Godse hand oorgegee. Want toe ek gesit het, het hy inspraak gegee. Toe ek opgestaan het, het hy my krag vir die handeling gegee en nou gaan ek rus van my hande werk en ek gaan alles oorgee in die hande van die Here. Loof die Here, kind van God, God sit in jou geselskap. Vat hierdie belofte, maak dit vas, maak dit deel van jou lewe. Mag die Here jou seën in hierdie dag, mag die Here jou seën met wysheid, insig en krag vir dit wat jy moet doen en waarvoor jy moet opstaan vanmôre. En ek wil hê vanaand as jy gaan slaap, maak jou oë toe en sê, Here, ek gee alles wat ek vandag gedoen het, elke gesprek, elke besluit, gee ek nou in u hande oor. En Here, ek vra dat daar groei sal plaasvind in elke area waar ek gearbeid het, in die naam van Jesus. Seën en vrede, tot
tot ons môre 'n bietjie verder gesels van vers 7 tot vers 12.